dat U ons God is. Want die woord sê, geseend is die volk, wie se God die Here is. Here, dank U dat U ons lief gehad het, en nog steeds lief het, en lief sal hê tot die einde toe. En ons dank U, Here, dat U woord ook sê, dat die wat Christus gekies het om hom te volg, hulle doelbewus te wend tot God en sy gebod, om hulle ou lewe, hulle te distansieer van hulle ou lewe van sonde af, wat Christus aangeneem het, en tot wedergeboorte gekom het, dat hulle name in die boek van die lewe geskryf is, dat hulle name, Here, in die handpalms gegraveer is, en dat niemand dit daar sal uithaal. Maar ons weet, Here, die mens is baie keer sy grootste vijand, want net die mens kan sy naam uit die boek van die lewe uithaal. Net die mens kan sy naam uit die handpalm uithaal, deur willens en wetens sy rug op 'n reddende God te draai. Here, help ons om U attribute te verstaan. Dankie, Here, vir hierdie fase waarin U ons lei nou, om U te ondersoek, Here, te weet wie U is, te weet wat U gesê het oor wat en wie. En Here, ons vra dat U ons sal lei deur U Gees, want ons het net die skrif, en ons het net U Gees, wat ons kan lei in alle waarheid. Help ons daarmee, Here, soos ons gaan met hierdie studie, omtrent die God wat ons lief gehad het, in fact so lief gehad het, dat hy sy enige gebore seun gegee het, om vir elke mens op aarde sy sondes te betaal. Ons loof U, Here, gee, Here, laat ons nooit U sal teleerstel nie. Ons weet, Here, ons is mens, ons is stof, en ons is finite, wat beteken ons het 'n begin en ons het 'n einde. U was, you were from eternity, you are still, and you will be from to everlasting. Here ons, as ons begin grawe in hierdie onderwerp, oor die Godheid, Here, dan is dit soos 'n oseaan voor ons, wat ons begin sien, en ons sien nie die einde daarvan nie. Maar help ons, Here, om dit wat ons in die skrif, wat U vir ons in die skrif vasgevang het, Here, dat ons dit in ons harte ook vasvang, en vertrou te raak met die inhoud oor ons lewende God. Dat ons U mag ken, Here, en die krag wat U uit die dood het opgewerk het. Ons dankie daarvoor, Here, dankie dat U gaan verheerlik word in ons midde vanmôre. Ons vra ook, Here, dat U die lippe sal seën van duisende predikers wat vanmôre agter kansel staan, om die woord van die lewende God te bedien. Wees ook met hulle, Here, berei ook hulle lande voor, die mense harte, wie hulle woorde hoor, Here, sodat U woord kan ontvang word, Here, en U woord kan groei, en kan vrug voortbring, vrug wat nooit sal vergaan. En ons dankie daarvoor, Here, U is ons God, Here, ons buig en dien geen ander nie. Amen. Pastoor het vir my duidelik gesê, jy het 40 minute boet. So kom ons begin. Ek wil net gou hierdie ding wegvat. Ja, ek stop wat hier. Dankie oom. Nou, die area van die hele skepping waarop ons nou fokus is 'n gedeelte van teologie, wat A.C. Sproul noem, theology proper. As jy nog nooit daai woord gehoor het nie, hoor jy hom nou. Theology proper. Ons gaan nou kyk, 'n bietjie daarin grawe. Nou, as 'n ou nou op enige geleentheid, waarin jy bedien, op die attributes of God, die wat nie was nie, the attributes beteken, die kenmerkende eienskappe van God, wat hom God maak, en wat geen ander een besit nie. Those are the attributes of God. Nou as jy begin praat oor die goed, en jy begin leer, en jy begin bedien,
dan uit jou gehoorheid kom daar baie meer vrae wat jy self kan antwoord. Dis is nogal eienaardig, maar hoekom is dit so? Dis eintlik baie maklik. Omdat die ou wat teach, die ou wat bedien, hy loop self 'n pad van ontdekking om God te ontdek. En hy leer ook om die God te ken wat hom lief het. Hierdie ou leer dit ook, die ou wat bedien, die ou wat nou met julle praat. En hy sal leer tot op sy laaste dag. Want God is 'n onuitputtelike bron. Die skrywer van God Chasers, Tommy Tenney, hy verduidelik het so, hy sê, die skrif sê, dat God sê, julle sal my soek en julle sal my vind, maar, terms and conditions apply, julle sal my net vind, as julle my met julle hele hart soek, as julle hele hart in die soeke na my is, dan gaan ek my laat vind deur julle. Nou skryf Tommy Tenney, hy, toe sy dogtertjies klein was, het hy altyd wegkruipertjie gespeel met hulle. Daar gaan staan hy achter die sitkamer gordyne, hy lang gordyne, maar hy sorg dat sy voete genoeg uitsteek, dat sy meisiekind hom kan sien. Hy verberg hom nie so, dat sy hom nooit sal kry nie. En net so, verduidelik hy in sy boek, dat dit is hoe God met ons maak. Hy laat net soveel uitskemer, deurskemer in die skrif, wat ons begeerig maak om te soek. En dis soos David sê, my soul pants, it longs after thee, Lord, like a deer longs for water. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee, O God. En ek moet vir jy sê, my soeke na die Here, my hele hart was nie daar nie, tot nou onlangs. Toe moes ek by myself ondersoek instel, met die Pasga, dit met die Pasga gebeur. Toe ek die Pasga aanbied, toe slaan een ding vir my, wat een besef, wat ek besef, ek leer ouens oor God, en ek ken hom nie eers, want my hele hart is nie daar nie. Ek is nou eerlik met julle. My soeke na God was een sideline in my Christian walk. Dit was een footnote gewees, die attachment, die paperclip op jou computer. Dit was my soeke na God. So dan en van, wanneer ek lisse, sal ek die skrif bykie. Nie wanneer ek tyd het nie. Want daar is altyd tyd vir ander goed, maar daar is die tyd om God te soek. So was my lewe, tot nou onlangs. En ek dank die Here daarvoor. En die pad wat ons loop, die volgende preek wat ek gaan aflever is, gaan ek begin met the sovereignty of God. En dis een hele ondersoek op homself, uit verskeie facette. God is sovereign in his holiness. God is holy in his sovereignty. Ons gaan een bykie kyk na die aspekte, en dit uitgrawe die skrif uit, want ons het net die skrif, en die leiding van Godse gees, om God te soek, en om te vind. Hy sê, ek sal my deur julle laat vind, maar dan moet julle julle hart, in die soeke wees. Awesome! Hy sê, ek lieg nie vir julle nie, ek sê mens nie, die mense lieg vir mekaar, maar ek praat vir die waarheid, as ek sê, jy sal my vind, dan sal jy my vind, maar dan, die term en die voorwaarde is, jou hele hart, moet in die soeke wees. Ek wil sien, jou hele hart is in dit, dan sal ek myself, I will reveal myself to you. Kom nie nou so vinnig op die Afrikaanse woord. 1 Kronieke 29 vers 11 sê, Thine, O Lord, is vyf goede, is the greatness and the power and the glory and the victory and the majesty. For all that is in heaven and in the earth is thine. Thine is the kingdom, O Lord, and thou art exalted above as head above all. Hy sê, Here, jy is so verhewe, dat jy staan kop en skouers bo allemaal en alles uit. You have need of nobody or nothing. You're in a class of your own. And then he gives these five attributes. To thine, O Lord, is the greatness, the power, the glory, the victory and the majesty, O God.
Hier geef ons een cryptische leidraad, vastgevangen in één vers. 5 van die attributes in één vers. En als gaan kijken, zoals ons deel met die sovereignty, die soevereiniteit van God, gaan ons naar hierdie goede kyk. En ons gaan God leer ken. Is soos een roosknop wat opgaan, soos jy hierdie goed leer. Then you see the beauty of the flower as it opens. Voor al die roos, die ouwens wat die tuin bou, die botaniese ouwens. Hulle het een liefde vir hierdie goed. Geef maar vir een vrou een blom, dan sien jy. Dat is een liefde vir een blom en een vrou wat ek nie het. Ek plant niks wat ek hier kan verkoop. As ek kan geld maak het om my koring, milies, loeser en die goed. Maar een blom, maar vir my vrou, vir haar is weer koring, milies, loeser en who cares? As long as I have my flowers. Maar soos ou hierdie goed begin uitdelf, dan sien jy hoe Godse karakter hier voor jou ontvou in sy beauty, in sy heiligheid, in sy kostbaarheid. Dan kan besef jy hoekom hy hierdie goed het, how he holds dear these things, these characters about God, about himself. En dis, dan kom die skrif onwillekeurig by my op wat sê, dit wat vir my kostbaar is, gooi ek op die straat in die man. Mense sal dit vertrap. Hulle heg daaraan geen waarde nie. The attributes of me means nothing to them. Ek gaan het gee vir die ouwens wat moet soek. Hy wat soek salvend, sê die Heere. Nou, the sovereignty of God is an expression. Hierdie was in ons voorouderse tyd, het was hierdie ding. Pink skryf, hy sê, the sovereignty of God, the attributes of God, is an expression that once was generally understood. Ons voorouders was onder die lering van Godse attributes. En hulle het verstaan. Allemaal in die gemeente het verstaan. It was a phrase commonly used in religious literature. It was a theme frequently expounded in the pulpit. It was a truth that brought comfort to many hearts and gave stability to the Christian. Maar iewers het hierdie goed weggeraak. Iewers het dit die treintjie ontspoor. Iewers het dit te jolig geraak. Want ons is nou meer onder die genade, sien, ons is meer onder die wet. Daai teaching het ingekom. But guess what? Die wet staan op. Die wet is die kriteria waarop ons geoordeel gaan word. Elke mens. Ons gaan nie die afspraak mis nie. As een rechter een oordeel oor jou uitspreek, moet hy iets ken van die wet. In fact, een rechter hou nooit op leer nie, want as elke maand of elke jaar is daar nieuwe wette wat deur die parlement goedgekeur word. En hy moet hom vereenselvig met die goed. He has to acquaint himself with these laws, otherwise he can't judge in true judgment. En as die Here sê, julle, verwysend na die ekklesia, verwysend na die bruid, verwysend na die uitverkorenes wat ons nou net genoem het in die gebed, wat in die boek van die lewe geskryf is, hy sê, weet julle dan nie, sê Paulus, laat julle gaan sit en oordeel oor engele nie? Weet julle nie? En dan moet ons iets van die wet ken. In fact, ons moet die hele wet ken. Ons moet die Torah ken, so. Soos die Joodse kind. As hy matrikuleer, dan ken hy die Torah op die punte van sy vingers. Hy moet die hele boek van Spreuke woord vir woord kan sê, sonder om 'n notas te hê. Die boek van wysheid is ingebou in sy binneste. Dis hoekom wat vir 'n Joodse sakeman bitter moeilik is om 'n dom finansiële besluit te neem. Want hy is vertrouwd met die wet. Hy is vertrouwd met die dinge wat hom beskerm teen die vijand. Ek wens, ek kan 'n tweede kans kry op die lewe. Ek wil ook daai skool loop. Want ek is so baie geld verloor. But today, to make mention of God's sovereignty
is to speak in an unknown language. As he noemt the attributes of God. Hoe sê die volk, come again. Sê weer Godaiene. Nou, baie mense gaan studeer vir baie lang tye. Met ander woorde, hulle sonder 'n sekere tyd hulle lewens af. Hulle, they pay the price, they pay the tuition fees, they pay the hostels, they pay everything, or their parents pay. But somebody has to pay. Hulle sonder 'n sekere tyd vir hulle lewens af, om vertrou te raak met die inhoud waarmee hulle hulle hele toekoms gaan bou. Hierdie ons gaan sit en leer, as van die wat weg was om te gaan studeer, as nog op pad so toe, en jy sonder vir alle dokter, kyk hoe lang hy leer een dokter, man, hou leer lang, hy sit lang sonder pui, maar glo my, hulle haal het in. So, om vertrou te raak, met die dinge, waarop hulle, en waarmee hulle julle toekoms gaan bou, hierdie ons. Nou, met die geleerdheid en kennis, en vaardighede wat hulle aanleer, later, moet hulle gesin kan onderhou, hulle moet vir hulle kinders kan sorg, hulle moet sorg dat hulle kinders geleerdheid kry, na school, en hy moet nog steeds, as hulle nou vlerkies gekry het, en uit die huis uit is, vir hom en sy vrou, na aftrede kan sorg. Dis die gewone verloop van die normale. Nou, as hy soveel tyd insit om homself voor te berei, om homself in staat te stel, om hierdie lewe op aarde deur te gaan, tot is die dag wat hy sy kop neerlê, dan beteken daai vir hom van onskatbare waarde. Hy besef, hy kan nie die lewe deurmaak sonder dit. Hy moet, he only has one shot at this. Hy het net een kans, en hy moet dit maak werk, hierdie ou. Nou, soveel en so baie moeite vir die pad vorentoe. Maar weet jy wat? Hoeveel moeite en energie en tyd en geld sit ons in, om die heel belangrikste kennis in te win? Die kennis oor God. Want nie net is dit belangrik vir ons hele lewe hier op aarde nie. Ons gaan daarmee die ewigheid in. Daar is 'n gesegde wat sê, when you die, your titles die with you. Daar staan nie dokter, professor, eerwaarde, Einstein, Albert Einstein op sy graf nie. Daar staan Albert Einstein. His titles died with him. Maar dit wat ons oor God weet, onthou God is ons regter. Jesus is ons advokaat, soos verduidelik in die skrif. And the Holy Spirit is the mediator, who intercede for us, met onuitspreeklike sugtinge voor die Vader. Daar wat jy kom op 'n punt, jy weet nie meer wat om te bid nie, want jou alfabet het net 26 letters. Jy weet nie meer om jouself uit te spreek teenoor God nie. Dan tree God se gees in, want hy lees die hart, hy lees die skrif op jou hart. Hy sê, Vader, dit wat die ou eindelik wil sê is dit, maar hy het nie meer woorde nie. Of die vrou, sy is te hartseer, sy kan nie meer bid nie. Hy is op sy einde, maar ek weet wat in sy hart is. The mediator. Hy is die vertrooster. Nou as ek daai oordeelsdag gaan staan, gaan ek alleen staan. My drinkpelle gaan nie daar wees nie. Hulle gaan nie vir my volgende dop betaal nie. Want hulle gaan ook een hier verskyn. Dis wat ek vir my broer baie keer sê. Daai pelle wat jy het as jy gepy het, my broer, wat so na die vierde dag weg is, dan verdwyn hulle net so op. As jy in die dorp kry, is dit so, haai en kubai. Maar payday is mayday. Dan span ons die seile, dan gaat ons. En soveel moeite en energie. Hoeveel is die moeite, hoeveel is die energie van ons, van my en van jou, om God te leer ken? Hoeveel is dit? Kom ons meet ons self een bykie hier vanmorgen. Dit gaan
of ons God ken, baie ons sê vir my, man, ek ken die Here. Dit is reg, my broer. Maar ken hy jou? Gaan jy ook die woorde hoor? Gaan weg van my vervloekte, want ek het jou nooit geken. Dink ons, ons ken God. Of ken ons hom werkelijk? Is die kennis van God een deel van my en jou se realiteit? Se lewe? Is dit so? Jeremia 9 vers 23 en 24 is die basis van hierdie hele studie oor hierdie hele lang tyd. Hy sê, let the wise man not glory in his wisdom. Let the rich man not glory in his riches. Let the mighty not glory in his might. But he who wants to glory, hy wat wil brag, hy wat wil roem, laat hy homself hierop roem, laat hy my ken en my weer verstaan. Want ek is die God, laat hy weet, dat ek God is, wat op hierdie aarde, loving kindness, judgment, and righteousness uitoefen. For in these three things I do delight, says the Lord. Jeremia 9. So, ek kan nou vir myself bekwame op hierdie, daar is mense wat nooit ophou leer nie, want as jy hoor, as hy nie huis by die huis, hy kan nie nou koffieshop toe kom nie, hy is besig om sy honeurs te doen. Hulle hou nooit op leer nie, vir hulle is dit 'n passie om die volgende graad te verwerf. Is daai passie by jou en my om God so te ken? Is dit so? Of is ons op pad aan toe? Annelies sê maar, ek is op pad aan. Nee. A.W. Tozer, dis 'n ou, wie se teachings ek baie, baie geniet. Baie wysheid in. Hy sê, the weightiest word in a nation's language is its name for God. The mightiest word in a nation's language is their name for God. Hoekom? Because God is the weightiest. God is the mightiest reality in the universe. Dis so eenvoudig soos dit. Junius Smith Solorius, the logic will amaze you. The logic will amaze you. God is the weightiest. He is the mightiest. There's no other mightier or weightier than him. Job 22 vers 21 sê die volgende. Acquaint yourself therefore with him and be at peace. Then good shall come unto you. Hy sê, maak jouself, verseenselwig jou met die inhoud, maak jouself vertrouwd met die inhoud van God, en goed sal na jou kant toe. Nou, om die hele story te verstaan, dis vir ons baie keer, vir my was dit baie grys area, tot ek jou dit so verduidelik. As die sprou, hy deel die hele skepping, die hele God het, alles wat geskape is en wat voorheen bestaan het, namelijk God, en wat vir altyd sal bestaan, en dit wat sal vergaan, wat deur God geskape is ook. Deel hy in 10, soos in sport, het jy, ek sal het noem 10 disciplines of systematic theology. Nou soos met atletiek, met sport, jy weet mos, jy die baan items, die ons wat hardloop, en hoe ek nie, hierdie ouwens in die veld items, die spiesgooi, die discus, die verspring, whatever, en dan die paalspring, en die goed is, hulle is van die baan af, hulle is langs die baan. But those are the different disciplines of the sport arena. Nou die arena van God, van systematic theology, van die Godheid, en wat hy geskaap is, en wat God decreed, deel hy op, these are the 4 areas, or the 10 disciplines, nie 4 nie, 10, the 10 areas of theology, or the 10 disciplines of systematic theology. Groot woorde, maar is eenvoudig. Nommer 1, bibliology, the study of the Bible, the study of the Word. Theology, the study of God. Theologie, as jy theologie student is, gaan sit jy onder iemand wat theologie geswat.
wat een docent is in theologie. Maar hij noemde het specifiek oor God die Vader. God the Father. Theology proper. The proper theology about God. Ons snij al hierdie ander onderwerpe uit. Hierdie ander subjects. Skuif ons eerst een kant toe. Ons gaan hulle later behandel. Maar ons focus op theology proper. The study of God. The Creator. The Father. Dan krijg je nummer 3 is Christology. The study of Christ. The Son. Pneumatology. The study of the Holy Spirit. Nummer 5 is Angelology. The study of angels. That includes demons and Satan. Dan Anthropology. The study of man. As ek te vinnig gaan, dan ek net een foto kom vat. Sorry. Dan is het hamatology, the study of sin. Soterology, a study of salvation. Ek is halfpad. Soterology, the study of salvation. Is ecclesiology, die uitverkorene leer. The study of the church dispensation, the ecclesia. And the last one, eschatology. The things that still need to come. Eindtijd profetie. So, nou, sê Sproul, theology proper is the study of the existence of God, the attributes of God, the tri-unity, die drie eenheid van God, and the eternal decrees of God. Which is the key that unlocks every other area of theology. Dit is wat hy beskryf as theology proper. Ek sê hom weer. Theology proper equals the study of the existence of God, the attributes, the triunity, eternal decrees of God. And they are the key that unlocks all the other areas of theology. Nou, ons kan nie die Bybel verstaan of die Seun, die Heilige Gees, die engele, die mens, sonde of die rebellie teen God, redding, die kerkera of die kerkfunksie, wat sy funksie is, of die eindtye, sonder 'n deeglike begrip van theology proper, van die Skepper wat alles tot stand gebring het, en in stand hou, en eindtyd gaan in stand hou. En ons, wat in tyd begin het, en die einde het, ons het die vervaldatum, by the way, allemaal van ons, so, dat wanneer ons by die vervaldatum kom, ons genoeg kennis by mekaar het, om dit te maak, vir ewigheid, om op die rechte plek te eindig. My oma het altyd gesê, Boeta, hou jou treintjie op die spoor, Boeta, hou jou treintjie op die spoor. Nou, om my treintjie op die spoor te hou, tot op die einde toe, moet ek 'n studie maak, van die een wat my gemaak het. Die een wat my daar wil hê, saam met hom. Hy sê, Boeta, ek gaf jou een leerskool gee van my Heilige Gees. En daarin moet jy studeer. 2 Timothy 2:15 sê, study to show yourself study to show yourself approved unto God. A workman rightly dividing the word of truth. So, die tyd wat God vir ons op aarde gee, moet ons benut om hom te leer ken. Het sal nou net kom by die uitlating wat hy oog maak het. Jy op 'n troue nou die dag. Ek doen 'n troue. Nee, hou sê vir my. Man, vir my is God so die volgende, en hy gaan daar af met 'n verduideliking. Hy sê, man, ek lees nou nie baie my Bybel nie, maar jy weet, ek praat met God. Ek bid, en ek praat met hom, en ek weet ek is okay. En in my stilte denk ek, man, you have figured out God without the Bible. That's amazing. That's impossible. Want al wat ons het, wat God vir ons laaggelaat het, is die skrif omtrent hom, en sy gees wat ons gaan lei in die skrif. En ons soek na hom, om hom wel te vind. Want hoe meer ons Godse eienskappe en karakter verstaan en begryp, hoe dieper is ons aanbidding.
Hoe dieper is ons gehoorzaamheid? Hoe dieper is ons eerbied? Hoe dieper is ons waardering? Hoe dieper is ons verbintenis aan hom? En daar haal ik graag die gelijkenis van die 10 melaatses wat genees is. Jesus het genees, nie gelijkenis die daad wat hy gedoen het, genesingsdaad. En hulle het gegaan, hulle het hulle self vertoon aan die priesters, soos wat die orde dit georder is, en daar het een ou teruggekom, en vir hom kom sê, baie, baie dankie. Hy sê, maar het ek nie 10 van julle genees nie, en net een het teruggekom nie. Dit sê my iets van hierdie ou, het een soeke gehad na God, hy het iets verstaan van die diepte van, om God te ken, daarom was sy aanbidding dieper. Sy gehoorzaamheid was dieper. Sy eerbied was dieper. Sy waardering om terug te kom en te kom dankie sê was dieper as die ander 9. En daarom sy verbintenis aan Christus was dieper as die ander 9. Nou moet kom tot op die punt wat jy sê, wat Josua gesê het, ek weet nie wat die ander ouens gaan doen nie. Maar een ding is seker, ek wil net vir julle sê, ek en my huis, ons gaan die Here dien. As die oom sê, my liefie, ek en jy, ek weet nie wat die huise rondom ons gaan doen, ons bure nie, maar ek en jy, ons gaan Here dien. Ons gaan hom soek, tot ons hom kry. En as ons hom kry, gaan ons hom vas. Ons gaan sorg dat ons daar bly, en hom nooit laat los. Nou, om te kyk Godse spiritualiteit, God's spirituality, gaan ons na 3 areas kyk. God is immaterial, meaning he is without material substance. Ons gaan nou net na die skrif kyk. Without material, a material body. John 4:24 sê, hulle wat my aanbid, God is gees, en hulle wat God wil aanbid, moet dit in gees en in waarheid doen. God is spirit. Wat bedoel die skrif aan, as hy praat van the hands of the Lord, Isaiah 65:2, the hands of the Lord, Nehemiah 1:8 say, the ear of the Lord, Isaiah 51:9 says, the arm of the Lord, Genesis 3:8 say, the feet of the Lord, 1 Konings 8:29 say, the eyes of the Lord, waar hy sê, die oog van God, deurkruis die hele aarde, op soek na diegene wie sy harte onverdeeld op hom gerig is. Wat bedoel hy met die oog van God? Exodus 33:23, wat Moses sê, the back of the Lord, Openbaring 6:16, en Openbaring 20:4, sê, the face of God. Nou hierdie is the figure of speech. Om vir ons, vir my en vir jou, wat net die alfabet ken, met 26 letters in, kan ons die baie uitmaak. Maar ons, dis genoeg om te verstaan. Dit geef vir ons a figure of speech, a way of expression. En die geleerde naam wat hulle in die teologiese skole sê daarvoor is, an anthropomorphic expression. Dit is 'n groot woord. En ek weet nou nog nie wat dit beteken. Maar dit beteken basis dat God kom af tot op ons level and he speaks to us, reveals himself to us as in God has an ear, God has an arm, God has a back, God has feet, he has eyes. Ons gaan nou net daarna kyk. So hy moet op mensentaal kom, ons vlak kom staan en vir ons verduidelik. Dis vir ons kryptiese leidrade gee, dis hoe dit lyk. En Pink sê, it represents God to us in human-like features. John Calvin sê, God is infinite, we are finite. Met ander woorde, ons het die begin en einde. Op die grafstene sien jy een datum, streepie, a dash, en nog een datum. En die dash is jou en my lewe hier op aarde. If you haven't given God your dash, today is a good day to do so. Give him your dash, and he will make it happen for you.
Die eerste een, God het ons geskapen in sy beeld, na sy gelijkenis. Siel, geest, lichaam. Nou ons siel bestaan uit ons wil, intellect en ons emoties, diezelfde met God. God has an intellect, God knows, God sees, God apprehends, God comprehends, God compares, God analyzes, God concludes, God sizes up, he judges, God is an infinite genius, he's brilliant. So far as die intellect, dit wat ons kan beskryf uit die skrif uit. Nou kom ons by Godse emoties. God feels, God loves, God hates, God rejoices, God grieves, God takes pleasure in, God purposes, God determines, God decrees, and God resolves. God's emotions. God's will. God chooses. God purposes. Yeah, he determines, decrees. God passes over. Met die Passover in Egypte. Sekere instructies gegee. Die laaste plaag, die plaag van die eerstgeborenes. Instructies gegee, volg die instructies en jou eerstgeborene van mens en dier sal hy omkom. So as die mens gehoorsam, dan is die dier ook gebles. Ons onthou die stukkie. Die bloed aan die, van die lam aan die deerkosyne en die lintel. Die hele lam wat moet binnen met bitterkruie en soutwater geëet moes word. En alles wat oorblij in die more verbrand moet word. Sodat daar niks oorblij vir die Egyptenaren nie. Want Godse contract, sy verbond is met die Israëlieten. Hy wil hulle uitvat. Om hulle in te vat. So hy wil hulle onttrek om hulle in een beter plek te sit. Een land wat hy gekies het. Net so met my en jou. John 4:24. God is spirit, and those who worship him must do so in spirit and in truth. God is ooral op dieselfde tyd. Hy is alomteenwoordig. Hy is nou hier. Hy is nou hier, tydens hier, want hy gee die waarborg. Daar wat twee of meer van julle, drie van julle in my naam vergader, daar is ek in julle midde. Ek is gewaarborg. Ek daag op, ek is daar. Soos hy hier nou teenwoordig is, is hy in sy volheid teenwoordig in die hemel. En net so was hy teenwoordig toe hy duikboot na die dag gesink het. Onder in die dijkboot was hy daar. Hy is ooral op die selde tyd. Ek en jy, maak het nie eens vir een afspraakie, wat nog te sê vir twee. God is ooral op die selde tyd. Hy is awesome. Met ons oog kan ons God nie sien nie, maar het beteken nie, dat hy nie teenwoordig is in sy volheid nie. John 1:18 sê die volgende. No one has seen God at any time. En ek het so bykie woordstudie hier oor gaan doen. En ek het ook tot die slotsom gekom. No one has seen God at any time. It's amazing. I live, ek gelewe. No one has seen God and lived. En John MacArthur vertel van een ou wat baie emotioneel vir hom verduidelik het, en vir hom vertel het van hierdie gebeurtenis in sy badkamer toe hy geskeer het. Hy sê, when I was shaving, I saw God. John sê, you saw God? Hy sê, ja. John sê, you kept shaving? Sien hierdie. Iets klop nie daar nie. God has manifested himself in his son, being incarnated in the person of Jesus Christ, dazzling, blinding, radiant light, as was Moses. Here, as ek hier mag sien, show me your glory. In Exodus. Show me your glory. Exodus 34. Here, wys my u heerlikheid. Hy sê, jy kan my nie aanskou en bly lewe nie, Moses, jy gaan dit nie maak. Maar ek sal vir jou wegsteek in die skeer van een rots, en ek sal jou met my hand verberg, sodat jy dit wel kan maak, en ek sal verbygaan, en in een wolk, en jy sal die wolk van achteraf sien. En toe hy daar van die berg afkom, toe skyn sy gezicht, toe hardloop hulle wegvol.
Wat een voorrecht die man gehad. John 6:46. Not any man have seen the Father except he, Christ, which is of God. He has seen the Father. Colossians 1:15. Christ is the image of the invisible God. Colossians 2:9. For in him, in Christ, dwells all the fullness of the Godhead bodily. Want in hom, in Christus, woon, is woonachtig, is resident. Al, nie sommige nie, al die volheid van die Godheid, drie-enig, in een lichaam. Ek ken nie nog so'n persoon op die aarde, soos hy. En hy bly dieselfde. 1 Timothy 1:17. Who only have immortality, dwelling in the light which no man can approach unto, whom no man have seen nor can see. To him be honor and power everlasting. Amen. Dit was 1 Timotheus 6 vers 16. God is finite, want Tozer sê, God is finite. Ach, God is infinite, we are finite. God is infinite, meaning he has no limits, no boundaries, no limited, he's not limited by time nor space. Not influenced by anyone or anything. Job 5:9, God who does great things and unsearchable things, marvelous things without number. Job 9:10, God who does, he's the God who does great things, fast finding out, yes, and wonders without number. Weer Job vers 11, Job het iets in sy ordeel achtergekom van wie God is. Maat, ek gaan nou hierdie ding met afhaal. Ons amper daar hoor, byt net so'n bietjie vas, haal die redboele uit, ons kan wakker bly. Het die vermoe om baie boring te wees as ek preek. Job 11:7, can you by searching only, find out God, can you fathom the Almighty unto perfection? Met ander woorde, kan jy sy diepte en sy volheid verstaan? Vers 8, it is as high as the heaven. What can you do? Deeper than hell. What can you know? The answer is nothing. God is not only physically beyond our reach. He is intelligently beyond our reach as well. Psalm 145:3. Great is the Lord and greatly to be praised. And his greatness is unsearchable. Met ander woorde. Beyond the limits of our understanding. I say, as high as the heavens are above the earth, so high are my ways above your ways. Laat my denk aan 'n meertjie. 'N meertjie se life cycle is nie baie lank. As jy nou 'n meertjie hier sal neersit en jy sê vir hom, kap toe, daar gaat jy. Hy sal miskien, ek weet nie hoe ver, hy sal miskien by hom Maya kom, na sy lewe verby. Maar die pad Kaap toe is nog bitter ver. Daai het hy nie eers geken. Wat nog te sê van die Kaap af reg om die aarde tot weer hierso. Nog minder dit. Dit geef ons 'n glimps, net 'n glimps van hoe ver God se weë verwyder is van ons. Maar hy geef ons genoeg leidrade om hom te kan ken. Ons het nie 'n verskoning nie. So dit dek die immaterial gedeelte, die invisible, die infinite, en die immense, the immensity of God. He cannot be contained. 1 Konings 8 vers 27 skryf die skrywer van Konings, but will God indeed dwell on the earth? Vraagteken. Behold the heaven
een gedeelte. And the heaven of heavens cannot contain him. How much less this house, the temple that I have built. Die Here sê in sy woord dat die aarde is sy voetstoel. Daar waar jy TV sit om, daar waar jy TV kyk, daar stoelkie waar jy voete op rus. Die Here sê die aarde is my voetstoel. En die hemel der hemele kan my nie inperk nie. Een bietjie groter as ek. Bietjie baie groter as ek. Nou al wat ons het, om op te gaan, en te leer, omtrent die attributes van God, is die skrif, wat deur God self geskryf is. En dit vang hy vast in 2 Timoteus 3 vers 16. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, reproof, correction, and teachings in righteousness. Doctrine, reproof, correction, and teachings in righteousness. Dit is die definisie van die Torah. Teachings in righteousness. Lering in gerechtigheid. En al wat ons het, dierbares, is hierdie woord. Al wat ons het, is die skrif. Om God te gaan soek. Nie op mense se uitlatings en hulle ondervindings, hulle experience van God nie. Ek is dankbaar dat die Here ouens voor ons al wakker gemaakt het oor hierdie onderwerp. En wat degelijke studies gedoen het. Hulle is die Tausers en die Pinks en hulle is Lawsons. As ook die disciples, die apostels, as ook die profete van die klein profete. God is vastgevang in hulle werke. They trapped God's character, God's attributes in their works, in their writings. And it's up to you and me to take the time, to make the time, to go search it out. Al wat ons het, my vriend, is hierdie woord. En wanneer ons die woord studeer, bestudeer, mediteer op die skrif, aanspraak te maak, en te vra dat God se gees ons lei, want hy sê, my gees sal julle lei, hy sal julle lei, in alle waarheid. So ek en jy, my vriend, het werk om te doen. We have some homework to do. Want die toetse gaan kom. Die toetse van die lewe gaan kom. Dan moet ons ook, ons kan verdedig met die skrif. Jesus het nie gesê in Johannes 3 vers 3, staan dit nie. Hy het vir Satan net gesê, daar staan geskrywe. Daar staan geskrywe. En as jy hierdie oomies met die groen baiekies, met die karre met die baiestiekers op vir jou stop, en vir jou sê, meneer, dit was jou spoed, dan skryf hulle, wet soveel, artikel soveel. Die gedeelte van die wet het jy oortree. Hoekom? Want ek was nie vertrouwd met die inhoud nie. Of ek het oor die stop gery. Jy met die baie, kom jy sê. Kom ons praat bietjie. Meneer, is jy bewus dat jy oor een stopteken gery het? Ek sê nie, hy staan nog reg op, oor hom gery. Hy sê, man, jy het langsom verby gery sonder om te stop. Ek sê, ja, het jy die stopteken gesien, meneer? Ja. Nou, hoekom het jy nie gestop? Ek sê, ek het nie vir jou gesien. Beloof, as ek jou gesien is, sou ek gestop het, net al. Beloof. Maar net so is ons ook, traak my nie agtig teenoor God. Kom ons doen ons self die guns, mense, dit is vir ons eie beswil. En ons gaan leer hierdie God ken, wat homself kom offer het, as 'n sondeoffer vir my en vir jou, het sy liefde vir ons. Kom ons doen ons self die guns, en ons wraak vertrouwd met hom. Want hy gaan ons judgment wees. So wat ek altyd vir hom sê, as ek op die straat preek, get to know God now, rather
as your friend. Get to know Christ now as your friend, my friend. For if you postpone and you don't get to know Him now, you will later meet Him as your judge. En jy wil nie in die stoel wees nie. Dis 'n warm stoel daar. En ons gaan daar staan. Kom ons leer om onsself, ons sonder onsself af, ons betaal die prys. En kry God. Ons ken God. Laat ons nie roem op ons rykdom nie. Laat ons nie roem op ons kennis nie. My oom daar agter, hy ken elke insek van hierdie land. Hy kan vir die toerist sê, man, daai ding, dit kom van daai plek af. So lyk sy eiertjie. Hy is 3 mm groot en hy broei in 'n sekere tyd van die jaar. Daai oom, hy's vertroud met die inhoud van hierdie land se fauna en flora. Maar as ons vertroud met die een wat ons liewer het as wat ons ooit kan verstaan of begryp. Kom ons raak vertroud met hom. Then good shall come unto us. Kom ons doen ons self daai guns. Kom ons vra die Here om ons te help daarmee. OK. Hemelvader, ons dankie dat ons ons self kan kyk in 'n spieël, die spieël van die woord. En dat ons kan agterkom daar sekere areas waar ons kan verbeter. Naamlik die area van om U te ken. Wil jy ons kom help daarmee, Here? En die van ons wat daar nog nie 'n vuur of 'n vlammetjie brand van 'n begeerte om U te ken, te leer ken nie. Here, wil U vir ons daai vuur aansteek? Want U miskien het al baie van ons al die vuur in ons gehad, Here. Maar ons lampie het uitgegaan. Dis nog net 'n rokende lampet wat hier is. Ons vra Here, want U woord waarborg ons, want U sê ek sal die rokende lampet sal ek nie uitdoof nie, maar ek sal hom weer aansteek. Kom steek ons weer aan die brand vanmôre, Here, dat ons kan opvlam en 'n begeerte kan brand in ons hart om ons Skepper te ken. U sê in die woord, Here, dat U sal die geknakte riet sal U nooit breek nie, maar U sal hom spaak dat hy kan regop groei. Here, hier is geknakte riete hier onder ons vanmôre en wêreldwyd. Ons vra Here dat U vir ons as geknakte riete sal weer kom spot en weer regheid maak dat ons kan groei in U, Here. Kom help ons daarmee vanmôre, Here. En laat ons nooit hierdie woorde kan sê, I have arrived, I know God. Maar laat ons in 'n leerskool sal bly van die Heilige Gees tot die dag wat ons hier die aarde verlaat. Maar dat as die mense roem op hulle rykdom en hulle mag, Here, en wat ook al hulle self oproem, en hulle vir ons sou vra, nou what greatness do you have? Dat ons kan vir hulle sê, sonder om verwaand te wees, ek ken die Here, en ek verstaan sy weë, want ek het hom geleer ken. Ek het die prys betaal om hom te ken. Want al hulle mag, al hulle rykdom, al hulle krag, al hulle invloed, gaan stop die dag wanneer hulle koppe neerlê. En dan moet ons kennis van God nog aangaan. Want het sal nooit, nooit weggevat word van ons nie. Nooit nie, nooit nie. Ons loof U, Here, ons prys U, U is ons God. Ons buig voor en dien geen ander. Ons dank U daarvoor. Amen. Mag die Here jou seën en die behoed. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Here sy aangesig oor jou verhef en aan ons almal sy vrede gee. Tot ons weer ontmoet. Weet nie wanneer dit gaan wees nie, maar hou die blaadjies dop op die selfone. Amen. Baie dankie dat jy gekom het, Here seën.